Luister nou baie mooi. In Spreuke 13 vers 20 staan daar: Wie hulle met wyse mense ophou, word self wys. Wie hulle met dwaase besig hou, word self sleg. So met ander woorde, vra jouself vandag, wie vind jy in jou konteks? Watter mense, dinge laat jy toe in jou omgewing? Vra jouself, watter musiek luister jy? Is dit musiek wat jy moet na luister of is dit maar net vir jou lekker? Watter films kyk jy? Wat is daai series waarna jy huis toe kom? Is dit musiek waarna jou kinders moet luister of verkies jy eintlik nie dat hulle daarna luister nie? Is dit films wat jou kinders na kan kyk en jy is trots om te sê hulle kyk daarna, of moet hulle eintlik nie daarna kyk nie? Ons besef nie, dit wat ons toelaat in ons omgewing, is dit wat ons uiteindelik vorm. Is jy besig om te dink voordat jy kies watter film jy kyk en te dink voordat jy kies watter musiek jy luister? Of is dit maar net vir jou, ag, ons luister daarna want dit het 'n lekker beat. Ons kyk daarna want dis al waarna ons kan kyk. Of gee jy net nie om hoeveel keer die Here se naam misbruik word nie? Gee jy net nie om hoe hulle praat van 'n hoereerdery wat alright is nie? Want dit is maar wat die wêreld geword het. Ons moet mooi kies wat ons toelaat in ons konteks, wat ons toelaat om in ons omgewing in te beweeg, want ons het tog klein oogies wat na ons kyk. Ons het klein mensies wat ons besig is om groot te maak. En ons harte moenie versleg nie. Ons moet bitter baie mooi dink. Baie mooi dink. Voordat ons musiek aansit in die huis en voordat ons flieks kyk in die huis. Mag jy 'n mooi dag hê en onthou, omring jouself met wyshede en wyse mense. Moenie soos hierdie sondige wêreld word nie. So lees ons ook in die Bybel. Kom ons luister daarna en lewe volgens die woord van God.